In die nuus vanaand, Gift of the Givers sit handby op Wêreld TB Dag om behoeftige inwoners van Kloetiswil in Stellenbosch te help. Imansdorp in die Oos-Kaap span hommeltuie in om misdaad te bestry. En Bafana boos oor 'n gebrek aan oefengeriewe in die Ivoorkus. Goeienaand en welkom by die nuus. Tuberkulose het in 2023 die lewens van 56.000 mense in Suid-Afrika geëis, al kan dit voorkom en suksesvol behandel word. Die Nasionale Departement van Gesondheid se eindig TB-veldtog is daarop gemik om 5 miljoen mense te toets met die hoop om 250.000 gevalle te diagnoseer. Gift of the Givers is genader vir ondersteuning en het op Wêreld TB-dag op Stellenbosch in die Wes-Kaap opgetree. Die Wes-Kaap het van die meeste TB-gevalle in die land. By die kliniek in Kloetiswil word daar nimmereindigend probeer om soveel as moontlik mense te toets en op behandeling te kry. Bewusmaking onder gemeenskappe is van die uiterste belang. Van die groot uitdagings is om te verseker dat mense die behandeling voltooi, wat gemiddeld 6 maande duur. In die begin was het 'n bietjie moeilik, maar nou, ek kom elke dag van my behandeling, as ek my tyd kom ek, en ek help almal om te kom, as 'n gesonde lewe, moenie bang wees nie. Ek is glad nie bang vir die 2 maande, as het nogal 'n bietjie baie lekker om elke dag kliniek toe te kom. Ondanks die stigma wat aan die siekte kleef, kan dit ten volle genees word. Want die eerste prioriteit is jou gesondheid, jou veiligheid, jou mense, die huis. Jy kan 'n gevaar is vir die mense in die huis, of jy kan 'n lieflike persoon is, maar dit is belangrik dat jou familie ook vir jou moet ondersteun. Kenners sê baie mense dink hulle is immuun teen TB omdat hulle gesond leef, maar enige persoon kan dit opdoen. Sommige draers toon geen simptome nie en kan sodoende onbewustelik ander aansteek wat baie siek kan word. Goeie voeding is belangrik tydens behandeling. In hierdie arm gemeenskap is dit egter byna onmoontlik om gesond te eet. Gift of the Givers sal 150 families vir 'n jaar lank bystaan met kospakkies terwyl gesinslede op behandeling is. By doing for a year, we can add a research element also. Then we can do research if people with TB medication have food parcels and they eat, how more compliant can they be and how more effectively can we treat the disease. And that's what we're going to do for the next year, do research to see how efficient we are. Vooruitgang in behandeling sluit onder meer medikasie in om te verhoed dat 'n persoon TB opdoen as hulle blootgestel is en korter behandelingsperiodes vir kinders. Mariska Botha, SAK nuus, Stellenbosch. Suid-Afrika se voormalige ambassadeur in die VSA, Ebrahim Rasool, en die minister van internasionale betrekkinge en samewerking, Ronald Lamola, het vanoggend vergader. Rasool het gister na Suid-Afrika teruggekeer nadat hy vroeër die maand uit die VSA geskop is. 'n Amptelike verslag oor die gesprek tussen Rasool en Lamola sal nou aan president Cyril Ramaphosa oorhandig word vir sy oorweging. Die ministerie van internasionale betrekkinge sê hy sal hangende die verslag by geen openbare gesprekke betrokke raak oor Rasool se uitsetting uit die VSA nie. Rasool het by sy aankoms in Suid-Afrika 'n beroep op Ramaphosa gedoen om 'n doeltreffende persoon as die volgende ambassadeur aan te stel. Volgens Rasool moet dit iemand wees wat die herbouing van betrekkinge tussen Suid-Afrika en Amerika voorop sal stel sonder om die land se waardes prys te gee. We must wish that President Cyril Ramaphosa must be able to find someone who can mend that relationship without sacrificing our values. Politieke kenners sê dit gaan moeilik wees om betrekkinge met die VSA te herstel. You're dealing with an administration that is not prepared to listen. They are not prepared to meet with our elected government. Instead, they meet with conservative right-wing elements. They meet with the main opposition. In a way, they are meeting and prefer to meet with white South Africans, but they are not prepared to meet with the democratically elected black majority government. Spanning tussen Suid-Afrika en Amerika het toegeneem
Toe president Donald Trump finansiële hulp aan Suid-Afrika afgesny het, hy het aangevoer dat die onteieningswet en beweringe oor die slegte behandeling van wit Afrikaners die rede is. Suid-Afrika het besluit om Israel by die internasionale geregshof aan te kla oor sy optrede in Gaza, blyk egter die hoofrede vir Washington se vyhandigheid teen Suid-Afrika te wees. Die gebruik van sosiale media deur die Trump-regering om diplomatieke besluite bekend te maak, word deur waarnemers bevraagteken. The United States has torn up the rule book and thrown it out of the window of how diplomatic engagements take place. Die vraag op almal se lippe is nou wie Rasool se opvolger gaan wees en oor watter vaardighede die persoon sal moet beskik. Die regering van Nasionale Eenheid se huiskoonmaakmeganisme sal môre die aangeleentheid bespreek. Nog nuus vanuit Tuisbodem, net hierna bly ingeskakel. Die sleutelstaatsgetuie in die Jocelyn Smith verhoor, Laurentia Lombard, sê sy en haar kerel, Ayanda Letoni, is aangerand en gemartel, terwyl hulle in Maart verlede jaar saam met haar 2 kinders by 'n plek van veiligheid in Langebaan aangehou is. Jocelyn se ma, Kelly, Jacqueline Boeta Apollos en Stevino van Ryn staan tereg op aanklagte van ontvoering en mensenhandel. Lombard het vroeër getuig, Smith het vir haar gesê dat sy Jocelyn vir R20.000 aan 'n sangoma verkoop het. Van Ryn se regsverteenwoordiger het tydens kruisverhoor vir Lombard gevra hoekom haar kerel Saldanha Bay kort na Jocelyn se verdwyning verlaat het, waarop sy gesê dat gemeenskapslede sy huis wou plunder. En ook vertel hoe sy Letoni en haar 2 kinders na huis van veiligheid in Langebaan geneem is, waar hulle deur gemaskerde mans gemartel is. Soos ek verstaan was dit by 'n safe house gewees. As I understood, my lord, it was in the safe house. Dit ons daar gebly. We stayed there. Vir 2-3 weke was ons daar gewees. We stayed there for 2-3 weeks. En toe de ander mense kom wat vir die polisie werk. Other people came that work for the police. Want toe vra hulle toe opgesoek na Jocelyn. And they were looking or searching for Jocelyn. En daar was nog ander mense, er was klomp mense wat daar na toe gekom het. And there were other people as well. There was a lot of people that came there as well. En hulle het ons geslaan daar by huis. And they assaulted or they beat us up there at that house. En hulle het geworry van my kinders wat daar gewees het. They also did not worry about my children that were there. Sy het verder getuig dat Letoni en die 2 kinders tans in die Oos-Kaap by sy ma is. Met verwysing na die Sondag voor Jocelyn se verdwyning, is sy uitgevra oor die teenstrydighede in haar getuienis. You know why you are making all these unnecessary discrepancies in your evidence? Weet jy hoekom is daar so verskillende die so foute is in wat u sê? Do you know the reason why? Weet u die rede? Nee, my lord. No, my lord. You want me to tell you the reason why you are making these discrepancies? Wel, ek moet vir u sê hoekom is daar so foute? Mevrou kan maar sê. You may say, ma'am. Because you are lying. As want u praat leuns. Ek lieg nie. I'm not lying. Vroeër die oggend het Apollos se regsverteenwoordiger sy kruisondervraging afgesluit en ook verwys na die teenstrydighede in haar getuienis. So my final statement to you is your evidence, which involves Mr. Apollos. Wat ek wil aan u stel of aan u sê dat die getuienis wat u gegee het, verband op wat meneer verband met meneer Apollos, that he would have gone along, or that he was part of, or agreed to be part of, a plan to sell Jocelyn. Dat hy was deel van die plan om vir Jocelyn te verkoop. Is not true. Is nie waar nie. Dit is waar. It is true. Lombard se kruisondervraging gaan môre voort. Tanya Krause, SAK nuus. Die Nasionale Griekwa Raad het daarin geslaag om al die verskillende Griekwa stamme onder een sambreel te kry. Die Waterboer Griekwa Huis, die Adam Kok die 5de Griekwa Huis, die Barendse Griekwa Huis, die Vrystaatse Griekwa en die Nasionale Griekwa Raad word nou deur die raad verteenwoordig. Die raad sê hulle moes saam staan om kwessies uit een mond te beveg.
Hoewel die Griekwa-gemeenskappe reg oor Suid-Afrika versprei is hulle wortels in die Noord-Kaap begrawe. Elke stam het in die verlede hulle stryd alleen gevoer, wat soms verwarring veroorsaak het in regeringskringe, nie-regeringsorganisasies en internasionale instellings. Maar met die Nasionale Griekwa-raad kan hulle nou uiteenstem praat. Die Griekwas het dit nodig geag om as 'n eenheid met mekaar te sit, te vergader en om te kyk na maniere hoe ons doelwitte kan bereik. Daarom het ons hierdie raad daar gestel om een taal te praat en eengesind te wees daar buite, om nie teen mekaar te praat nie, of verskillende tale te praat nie, en om die regering aan te spreek vir sy verantwoordelikheid vir die statutêre akkommodasie van die Griekwa volk van Suid-Afrika. Die Nasionale Griekwa-raad gaan die kwessies van erkenning, vrouebemagtiging, gemeenskapsontwikkeling en grond op 'n dringende grondslag aanpak. Wat belangrik is, wanneer jy praat oor grond, moet 'n mens kyk na 'n holistiese benadering. Hoe jy hierdie goed sal benader en hoe jy jou sal beywer om veral wanneer dit kom by grond. Die Griekwas moedig ander Khoi en San gemeenskappe aan om hulle voorbeeld te volg, sodat hulle ook 'n verenigde front kan vorm. Ulrich Hendricks, SAK nuus, Kimberley, Noord-Kaap. In Niemandsdorp in die Oos-Kaap is nuwe hommeltuig-tegnologie bekendgestel wat moet help om die hoë misdaadvlakke in die gebied te bekamp. Die tegnologie, wat as die eerste van sy soort in Afrika beskou word, volg 'n geïntegreerde benadering tot persoonlike veiligheid, wetstoepassing en noodreaksie. Niemandsdorp gaan gebuk onder bendebedrywighede terwyl perlemoenstropery langs die kus, kabeldiefstal en vandalisme van munisipale eiendom wydverspreide kwessies reg oor die Kouga munisipaliteit is. Dit mag egter binnekort iets van die verlede wees met die nuwe misdaadbestrydingshommeltuig-tegnologie wat onlangs van stapel gestuur is. What makes it unique is that you can connect it to an app, and if you press a button on an app, then immediately it dispatches a drone to be a eye in the sky, as they say. Die hommeltuig maak dit moontlik om 'n regstreekse uitsending van liggaamskamera beeldmateriaal en klank na die bevelsentrum te stuur. Die beeldmateriaal kan vir strafregtelike vervolging gebruik word. It's designed to be a first responder program which is going to speed up the response to a situation dramatically, where it's going to provide safety for the officer who's responding, in order to ensure that he's aware of what he's running into, that he's not going into a dangerous situation unprepared, and also that the control room will know to send an ambulance, whether it's a fire, whether it's a road traffic accident. They then know what to respond as well. Die hommeltuie sal ook help met soek- en reddingsdienste, brandbestryding, koördinering en toesig oor munisipale infrastruktuur. Where municipalities can take responsibility for certain safety and security functions like Kouga has, I think deploying drones is a major step in being the first response to crime, to prevent crime as well from a surveillance perspective, but also to respond to crimes and make sure that there's the evidence that's required in order to lead to successful prosecution. Die Kouga munisipaliteit sê verbeterde persoonlike en gemeenskapsveiligheid skep 'n stabiele fondament wat selfs meer beleggings na Kouga kan lok. Kom ons kyk hoe die markte om 8:00 vanaand vertoon het. Ons is net hierna terug met die sportnuus en die weer vir môre. Bly by ons. Die Bafana breier Hugo Broos is omgekrap omdat sy span voor sy 2026 FIFA Wêreldbeker kwalifikasiewedstryd teen Benin in die Voorkus
nie toegang tot oefengeriewe kon kry nie. Broos sê dit is 'n oortreding van FIFA se reëls. Die wedstryd skop môre aand om 6:00 af. Bafana het Benin in sy eerste kwalifikasieringsstryd tuis geklop. Die wedstryd tussen Benin en Bafana vind in die Ivoorkus plaas nadat Benin se tuisgronde nie geskik is vir internasionale wedstryde nie. Wat sake verder bemoeilik is dat Ivoorkus vanaand in dieselfde stadion teen Gambia speel. Dit beteken dat beide spanne nie vandag vir oefening toegang tot die perseel kon kry nie. This is bad when people who make the rules don't follow the rules. Will that have an influence on the game? I don't know. But I know if tomorrow after the game I'm not on the press conference that there will be a sanction. So we have to follow the rules. Where are the rules now? And you will tell me, yes, that's for both teams. I don't think so. I think Benin has already trained in that stadium because they were sooner here than we are. Bafana is terug in die Ivoorkus nadat hy 'n jaar gelede hier 'n bronsmedalje by die Afrika Nasiesbeker gewen het. Benin is a good team. They played only a draw Friday, so they are 2 points behind us. But you know, qualification for World Cup of AFCON in Africa are very, very difficult. You never can tell before a game you will win it. You have to fight for every meter, every ball, every point you need. So today it will not be different. We will play against a good team. Bafana is bo aan groep C met 10 punte. 2 punte bo Benin. Dis dan al vir vanaand, tot môre aand. Totsiens. Dis tyd vir die weer. Goeienaand. Welkom. Vir vandag sien ons, daar is 'n 60% kans vir reën in die groot dele van die land. Dan sien ons ook 'n 30% kans vir reën wat dan strek vanaf die noordoostelike dele van die land. Vir môre is daar miskolle wat verwag word môreoggend langs die Plateaurand, 'n 80% kans vir reën in dele van die Oos-Kaap en dan sien ons ook 'n koue front wat dan inbeweeg langs die Weskus met 'n 30% kans vir reën daar. Vir vannag is daar 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Vrystaat, Appington, die Wes-Kaap en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Vir môre steeds 'n geel vlak 2 waarskuwing vir ewige donderbuie wat verwag word in Vrystaat, dele van KwaZulu-Natal, die Oos-Kaap. Dan sien ons ook sterk wind langs die Weskus met 'n waarskuwing wat uitgereik is vir veldbrande in dele van die Noord-Kaap en dan die Wes-Kaap en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Verspreide buie en donderbuie in Gauteng, Carletonville en Vereniging albei 17-28. Ons volgende provinsie is Limpopo. Ons sien dit is mooi weer en koel in die provinsie. Phalaborwa het 'n maksimum van 33, Thabazimbi 19-30 en Burgersfort het 'n maksimum van 31. Nat in Mpumalanga, Skukuza 19-30, Ermelo 14-26 en dan Carolina het 'n maksimum van 25. KwaZulu-Natal enkele buie en donderbuie, Vryheid 18-33 en dan Durban en Potchefstroom albei 23-30. In die Oos-Kaap baie nat in die provinsie, Bolomo 16-25, Mthatha 'n maksimum van 28 en dan Kumane 17-28. In die Wes-Kaap mooi weer en sonnig in Beaufort Wes met 'n maksimum van 28, Hermanus 17-21 en dan Clan William het 'n maksimum van 24. In die Noord-Kaap enkele buie en donderbuie, Kroeman maksimum van 30 en dan Kalvinia 'n minimum van 9 en 'n maksimum van 21. Verspreide buie en donderbuie in Vrystaat, Sasolburg 17-30 en dan Wepener het 'n maksimum van 28. Ten slotte Noordwes, verspreide buie en donderbuie soos Reneke 19-30 en dan Bloemhof en Vryburg het dan albei 'n maksimum van 31. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n rustige aand verder.